Goeiedag, baie welkom by Groep Eerders Live. En ek's bevoorreg vanoggend om vir meneer Ybie Steenberg by my te hê. Hy is betrokke by die SWD Rugby Skeisharters Vereniging. Die afgelope week of wat het ons 'n bietjie kommentaar gekry van die leser spesifiek oor van die wedstryde en beslissings wat daar gemaak word. En ons het dit goed gedink om vir die Rugby Skeisharters Vereniging te nader. Sê luister, kom vertel ons 'n bietjie, gee ons 'n bietjie insig van hoe werk dit agter die skerms, daar binne in die engine kamer ensovoorts. En ek gaan nou maar sê oom Ybie, wat almal praat, ek gaan nou sê meneer nie, ek gaan nou maar sê oom Ybie en oom Ybie is al oor die 41 jaar beskik of betrokke by skeisharterskap in die omgewing. Oom Ybie, baie welkom. Dankie dat jy van jou tyd beskikbaar gestel het om ons te kan gesels. So vir baie dankie. Vir my is dit 'n eer. Ek het nou nie geweet vandag ek gaan nou al hier goed ek het gedink met die uitnodiging ek gaan kom. Soos my ma en pa my gedoop is, was my naam is eintlik Abraham Steenberg. Soos jy sê, ek is 41 jaar by die skeidsregter. By skeisregtervereniging, dis nou net hier by die SWD. Ek is die oudste kind van 16. Ek dink dis hoekom ek maar skeisregt geraak het, maar die ander 15 was op die veld en ek was die skeisregt. So, dis vir my, ek het 'n passie vir skeisregte. Ek raak 5 Oktober, raak ek 72. 45 jaar getroud, 2 kinders en 4 kleinkinders. Oom Ybie is 'n vollewe en jy het baie gegee al vir rugby en jy baie gegee al vir skeisregterskap. Voor ons by die beslissings kan kom, dink ek is miskien 'n bietjie goed om net, as jy vir ons 'n bietjie oorsig kan gee, as ons praat van die SWD area waarvoor skeisregters beskikbaar gestel moet word. Ek dink baie mense dink net aan George, maar hoe groot is die area vir wie julle skeisregters moet gee? Hoeveel skeisregters het julle beskikbaar vir rugbywedstryde wat hier plaasvind? Okay, SWD bestaan uit 3 streke soos destyds. Ons is nou Sonus. Ons het die George streek, ons het die Oudtshoorns streek en ons het die Hessequa. Oudtshoorn gaan tot by Beaufortwes. Okay. Dan gaan ons Willemoor, ek val ook in hulle streek, Prins Albert, dan Hessequa tot by Heidelberg net in Slangerivier, en dan is die George omgewing, Mosselbaai, die hele Mosselbaai val in George, en dan is die Nysna Witou gedeelte ook nog by ons. Maar dis 'n groot area, nee, dis 'n baie groot area, as hou van praat. Dis omtrent 70 klubs. Ja, dis mos baie klein. En hoeveel skeisregters deel in totaal wat hierdie klub diens? Ons het sê as ons met 120 het, ons kom nie daar uit nie. So ons het, as ons net sê die eerste liga waar die groter klubs kom, het ons hulle 12 is 24. 36 wedstrijde, die onderliga, presidentsliga, het ons 24 geskraas 60. So dan kom ons by die streke uit. Net om vir die kykers net duidelikheid te gee, jy sit met verskillende ligas, as ek voort sê, jy sit met die eerste liga, jy sit met die tweede liga, jy sit met die derde liga, wedstrijde wat plaasvind. En jou skeisregters word ook in dieselfde rangvolgorde geklassifiseer. So wat baie keer gebeur is, jy het nie genoeg eerste liga skeisharders om al die eerste liga wedstryde te hanteer nie. Dieselfde so met tweede liga en dan moet jy baie keer 'n tweede liga skeisharder gebruik in 'n eerste liga wedstryd. So van dis eintlik as dis wat die sorry let ek challenge wat ons het. Ons met so 10 eerste span refs net vir die hoof ouens hoof liga het. Ja. Dan moet ons nog sê maar nog 3 ouens hê wat gevaarsryk word as haar 3 ouens nie daar is nie. Alhoewel ons net 6 het met ons 10 het. Ja. En dan hy ander 4 met zoon toe gaan. Laat ek jou interessante, ons het 4 provinsiale skeisregters. En daai skeisregters, die provinsiale skeisregters, as hulle in die naweek diens doen, byvoorbeeld sê vir provinsiale wedstryde, is hulle nie beskikbaar vir SWD vir daai naweek om hier te kan blaas nie.
Dis wat jy sê is nogal sy interessant, ons het vier, hulle is by SA Rugby. Ja, maar die aard van die saak is, as hy gaan kyk na die wedstryde wat daar voor 'n behoefte is in die SWD omgewing, eerste liga wedstryde, dan is daar tekort, 'n definitiewe tekort aan eerste liga skeidsregters, in aggenome dat van die skeidsregters op provinsiale vlak diens doen ensovoorts. En dan moet 'n ou optrek van onder af om te sê luister of ouens wat potensiaal wys in jou tweede liga ensovoorts, om te sê luister kom ons gee vir hulle geleentheid op eerste liga vlak. Maar die kruks van die saak is dit kan 'n uitdaging wees dat daar nie genoeg skeidsregters gaan wees. As 'n groot uitdaging om te vlieg, maar ons kom daarby. Ja. Ons is soms so bekommerd, ons kan nie, en waar is nou sit nog iemand vir SA Rugby gee nie? Net om terug te kom, om konteks te kan kry aan die hele situasie, is skeidsregters maak foute, dit is normaal, dit is, jy gaan in elke wedstryd waar daar gaan wees, een skeidsregter gaan jy nie kry, veral as jy gaan sê, jy kyk na tweede liga of derde liga skeidsregter of ouens wat deur die kanale nog opkom, jy gaan ouens kry wat foute gaan maak. Dit is normaal. Ja, skeidsregter sal altyd foute maak. Ja. Kom ek sê, elke, as ons skeidsregters oplei, as ek enige reël bespreking, ons gebruik videoclips, die ironie is, ons gebruik clips wat nasionale en provinsiale hale ouens maak. Ons gebruik high clubs om te sê, kyk, en hulle maak foute. Ja, hulle vat, dit is foute. Ja. Maar ons maak ook so foute, maar ons maak net nie die video's, clubs wat ons daar gebruik. Ja. Maar skeidsregters moet net leer, die enigste ding is, en is klaps ons jaar, dier dat ons attent te maak, en vir ons, waar ons assessors, stuur na vir hulle toe, om ook te kyk hoe skeidsregters blaas, en vir hulle daarna die terugvoering te gee. Dit was gebeur het, en ons moet daar oor weg maak. Maar ons het ook ons het ook nie genoeg van die mense, en ons het nou vroeg, in april maand, het ons 12 nuwe assessors, of afrechters, skeidsregters afrechters opgelei, en wat ons kan mee help ook. Oké. Okay. Maar as ons net vat, kom ons sê daar's nou 'n splinter nuwe skeidsregter wat nou by die vereniging aansluit, nê, en hy sê hy wil nou begin vandag, nê, en hoe lank gemiddeld vat dit? En ek weet dit hang af van die ou se potensiaal, dit hang af van hoe goed hy is ensovoorts, maar 'n gemiddelde skeidsregter om hom deur die, as ek die Engelse woord ranks kan gebruik, van hy begin nou as 'n splinter nuwe skeidsregter tot hy 'n eerste liga wedstryd kan hanteer. Wat is die gemiddelde tyd wat jy min of meer aan so 'n skeidsregter koppel? As jy met 'n ou so trend so 2-3 jaar kry om gewoon te gaan op die veld, maar as hy jonk is, gaan ek sê 5 jaar. Ouens wat die spel gespeel het, gaan hulle soms vinniger. Kan bietjie vinniger uitmaak. Ja, hulle gaan, dis hoekom ek altyd sê, is goed vir afrechters altyd, om 'n skeidsregters vlak 1 te hê, en is goed vir skeidsregters om 'n vlak 1 afrigting kursus te hê vir spanne, sodat hulle kan verstaan waarvoor die game gaan. Maar dit is soos 'n worsmasjien. Wat ek probeer sê is net, dit is nie van, jy lei môre 10 nuwe skeidsregters op en dan is jou probleem opgelos op eerste liga vlak nie. Ek dink sê dit gaan 'n 2-3 jaar proses wees om almal deur die stelsel te kry en te ontwikkel. Laat 'n ou op die einde van die dag meer eerste liga skeidsregters kry. As jy nou meer eerste liga skeidsregters wil kry, dan die werking wat jy vandag doen, gaan jy eers regtig die vrugte afpluk daarvan oor 'n periode van 2 tot 3 jaar of kom ons sê langer as dit. Dit gaan nie net onmiddellik wees van jou eerste liga probleem is opgelos nie. Ons moet in die tyd waar jy al moet gaan aftreed, moet ons jou gebruik sodat ons hom kan grootmaak. Ja. Op die oomblik sit ons met groot baie skeidsregters. Ons jongste skeidsregters wat ons het, wat ons ook kan aanvat, is met 16 wees. Hy mag nie jonger as dit wees nie. Want hy gaan 16 wees en hy kan van 16 af sy eie ouderdom in afblaas op skool. Hy mag ook nie hoër blaas, hy mag nie klubber blaas en dit nie. Dit gebruik 3 en op die meeste 5 jaar kan ons hulle ons daar kry. Maar ja, om in honger wees. Hy moet dit wel doen. Maar baby, ons is bietjie gedruk vir tyd, maar kom ons praat gou vinnig 'n bietjie oor die klagtes, nê? Nee? Mense kla baie maklik en baie ouens kan vir jou sê,
Jessie, maar die skeieregter was nie regverdig geweest nie. Of hulle sê maar ons dink daai beslissing was verkeerd geweest. Nou een of twee dinge wat ek van myself af 'n probleem het is baie keer die ou wat sê die skeieregter fout gemaak is baie keer nie in die posisie om te kan sien wat die skeieregter gesien het nie. Dis die eerste ding en die tweede keer is die tweede ding is ek dink baie keer dit kom by die reëlinterpretasie. Laat die toeskouers is nie 100% op hoogte met wat die nuutste reëlinterpretasies is oor sekere goed nie. Hoe werk julle met klaps en hoe werk julle met spanne wat bepaalde klagtes het oor skeieregters? Om seker te kan maak daar word na gekyk en julle gee aandag aan die probleme. Ons het vir George 'n geval gehad. George het 'n geskrewe geval gehad in hulle wedstryd. Wat gebeur? Ons vra vir ons of hulle 'n videoklip het of 'n video ontstuur vir ons vir dit. Het gaan direk na ons hoofafrigter Juliet Billet. Hy kyk daarna. Hy vra die skeieregter se hoekom het hy dit gedoen? Ons antwoord die klip volgens wat ons sien en waarvoor dit gedoen is. En hy ons sê nie nee dat die skeieregter ons stry met hulle nie. Dit ja. Was 'n fout ja. En was 'n kom ek sê wat gebeur het? Een van ons provinsiale wedstryde skeieregters het Saterdag geblaas. Maar hy die reël soos ons by die provinsiale wedstryde hanteer het hy die klubwedstryde hanteer. En toe het hulle nou gevra hoekom dit dan soos hulle dit verstaan, dit moet gewerk word, maar dis 'n reël wat nou net soos die championships geblaas word. Wat geblaas word, wat ons ook nou gaan toepas in ons provinsiale manier klub rugby. Ja. En hy dink toe, dis dit. En ons moes hulle daarvoor ons antwoord, dat hy het ook teruggeantwoord dat dit was 'n fout deur hom. Ja. En dit. So as ons skeieregte fout maak en die klubs kom haas hom, en dan gaan ons ook met hulle gesels in gesprek. Julle dit is soos ek sê, hy is baie goed met die goeders en dat. En dan wat ons ook nog doen, en wat klubs soms nalaat. Ons het nou die afgelope maand vir hulle genooi. Wat hulle dink, die skeieregters, hulle die reël nie verstaan nie of hoe hulle dit interpreteer nie. So wat toe gebeur, die eerste, dit was nog as hartseer. Die eerste donderdag in George, toe kom twee klubs. Die tweede donderdag kom aan niemand. Op Oudtshoorn kom een klub. In Uniondale kom een klub. In Mosselbaai kom een klub. So ons kon toe nie met hulle gesels en hulle kan nie met ons gepraat nie. En ons nogals vir hulle gevra, kom nou dat ons nou op die veld 'n praktiese sessie met julle het. Dat hulle kan verduidelik. Maar weet jy maar wat jy sê is my, as ek kan saamvang van wat jy sê is, julle is oop vir enige klap of enige span wat met julle wil kommunikeer en met julle wil sê, luister, ons het bepaalde probleme rondom skeieregters, kan hulle met julle kontak maak en hulle kan met julle praat. Julle is bereid om met hulle te gesels. En julle is nie blind as daar foute is wat gemaak word nie en julle sal dit herken, maar wat ek wil sê is die wiel draai twee kante toe. Soos wat jy verwag hulle moet saam met julle deelneem, verstaan jy, moet hulle ook luister partykeer na wat gesê word rondom en deelneem aan sessies wat daar aangebied word vir hulle om aan deel te neem. Dis reg. Ons sal enige tyd na 'n klub toe gaan. Ons gesels so lekker, maar ons is ongelukkig nou so uit tyd. So ek wil net baie dankie sê om Ivy. Dankie dat jy tyd gemaak het dat jy hier met ons kom gesels. Miskien moet ons 'n opvolggesprekkie hou wat ons 'n bietjie verder oor gesels. So ek kon sê miskien moet ons dink aan 'n reëlbespreking wat ou jy vir ons 'n bietjie van die reëls verduidelik en vir die lees of vir die kykers 'n bietjie meer insig gee oor hoe sekere van die reëls werk. Ek wil ook graag enige ou daar buite uitnooi. As jy wil betrokke raak as 'n skeieregter, as jy gedink het onbetrokke te raak, kontak die vereniging. Hierso is twee kursusse wat opkom. So moet asseblief nie terugsit en net op die kant sit nie. Raak betrokke gee iets terug vir rugby
kom op die veld, vat 'n fluitjie in jou hand, gaan doen die kursus en maak 'n verskil. Ons kan nie rugby speel sonder skeieregters nie. Skeieregters speel 'n kardinale rol van rugby. En hoe meer skeieregters ons beskikbaar het, hoe makliker maak ons dit op einde van die dag vir alle rugbywedstryde in die SWD distrik. Om uit by jou laaste woord van jou af. Baie dankie vir fans, ek het regtig geniet. Ek soos ek sê, baie dankie vir die tyd en baie dankie vir wat julle ook insit. Dat staan die publiek vry om vrae te vra en sodat ons dit ook as hulle 'n reël kan gaan gee. Ek wil net dit ook afwat. Hulle moet nou net dink die daar is nou die 20 minute na rooi kaart, maar 20 minute dis vir ons. Dis vir ons dat die skrimskakers van nie vir die bedek gaan nie. En dis net vir provinsiale en internasionale wedstryde. Ja. Maar baie dankie. Dis was soos ek sê, ek dis is vir my uniek om voor 'n kamera en ek is meer gemak as ek sonder die goed blaas. Maar baie dankie. En vir die koerant baie voorspoed ook. Baie baie dankie. Oom Aby Steenberg, 41 jaar in skeieregterskap. En dit was lekker om te gesels. En ons maak weer so op 'n volgende keer. So baie dankie dat jy gekyk het. En tot volgende keer. Tot sins.